dit. Alright, ek gooi vandag hartjies. En in die ene hartjie sit ek vere of 'n veer, 'n 10 sent en ek sit in ook 'n stokkie van 'n golfballetjie wat jy in die gras druk en dan slaan jy hom van daar af. Ons sal maar sien hoe dit uitkom. Wag en kyk wat ek doen. Na die video wat ek vir julle gaan speel van hoe ek hom gegooi het en gepak. Ek het ongelukkig hom nie gepak toe ek het gespeel het nie, maar ek gooi dit en dan sal ek vir julle wys dan hoe dit uitgekom. Ek dink hy lyk beautiful. Hy kort dan nog net 'n kettingkie en 'n tosseltjie. En dan kan hy afgaan na die kliënt. So dis baie cute. Ek love die hele storie om die storie. Slanda sy glo daaraan dat elke 10 sent wat jy optel kom van 'n engeltjie af. Tarantool se veer of die veer kan ek nie so lekker onthou wat presies is die storie daarop nie. So en dan die golfpennetjie is vir haar vriendin of haar coach. Haar coach sê vir haar iets wat haar leer. So sy gaan dit vir haar coach gee. Ek dink is awesome. Is regtig baie mooi. Baie oulik. Baie groot hart. Maar ja, en dan die versie wat agterop staan sê: jy het soveel seëninge soos die kolletjies op 'n tarantool se veer. Dis wat die Here een oggend vir my gesê het in die stort terwyl ek gebid het, het hy gesê: die Here sê, jy het soveel seëninge soos die kolletjies op 'n tarantool se veer. Is dit nie awesome nie, julle? Dat hy my beloof het dat ek so baie seëninge het. Men sien dit net nie altyd raak nie. So, iets om aan te dink, nê. Nee. Anyway, ek dink is awesome dat hy dit vir my gegee het en vir my gesê het. Dit lê my baie na in die hart. Nou ja, sy het toe nou vir haar vriendin ook op hierdie hartjie gesit wat ek dink is baie awesome. Anyway, julle, geniet die video en geniet hoe hy lyk na die tyd. Anyway, ja, en subscribe vir ons channel. Kyk ons video's, ons geniet dit vreeslik baie. En ons sal aanhou om so eksperimente te doen, om vir julle goedjies te stuur sodat julle kan sien wat gebeur met wat. Is dit mooi? Is dit nie mooi nie? Werk dit nie? Whatever. At least gaan ons julle probeer entertain. Dankie dat julle kyk en onthou om te subscribe asseblief. Dankie.